Ek gaan jou nooi om die woord van die Here oop te maak saam met my in die Nuwe Testament, die vierde boek, die laaste van die vier evangelies, deel eerste hoofstuk. Johannes hoofstuk 1. Ons gaan lees vanaf vers 1. Kom ons gee die Here die nodige eerbied terwyl sy woord in ons midde oop is en ons hoor so sê die Here. Vers 1, in die begin was die woord, en die woord was by God, en die woord was God. Hy was in die begin by God. Alle dinge het deur hom ontstaan, en sonder hom het nie een ding ontstaan wat ontstaan het nie. In hom was lewe, en die lewe was die lig van die mense. En die lig skyn in die duisternis, en die duisternis het dit nie oorweldig nie. Daar was 'n man van God gestuur, wie se naam Johannes was. Hy het tot 'n getuienis gekom om van die lig te getuig, sodat almal deur hom sou glo. Hy was nie die lig nie, maar hy moes van die lig getuig. Die waaragtige lig wat elke mens verlig, was aankom in die wêreld. Hy was in die wêreld, en die wêreld het deur hom ontstaan, en die wêreld het hom nie geken nie. Hy het na sy eiendom gekom, en sy eie mense het hom nie aangeneem nie. Maar almal wat hom aangeneem het, aan hulle het hy mag gegee om kinders van God te word, aan hulle wat in sy naam glo. Wat nie uit die bloed of uit die wil van die vlees of uit die wil van 'n man nie, maar deur God gebore is. En die woord het vlees geword en onder ons kom woon. En ons het sy heerlikheid aanskou, 'n heerlikheid soos van die eniggeborene wat van die Vader kom, vol van genade en waarheid. Johannes getuig van hom en roep en sê, dit is hy van wie ek gesê het, hy wat na my kom, het voor my geword, want hy was eerder as ek. En uit sy volheid het ons almal ontvang, ja, genade op genade. Want die wet is deur Moses gegee, die genade en die waarheid het deur die Here Jesus gekom. Niemand het ooit God gesien nie. Die enige gebore seun wat in die boesem van die Vader is, die het hom verklaar. Ons gaan net tot daar lees uit die woord van die Here. Ek wil vir die volgende klompie weke met u praat oor die sentrale tema: God is nie moeg. Of God kan nooit moeg word. Om voor te begin. En ek wil hê jy moet dit neem as jou wegspringpunt vir 2024. God kan nooit en sal nooit moeg word om van voor af te begin. Die vraag is, wat kom in jou gedagte op as jy die woorde nuwe jaar hoor? Elke Desember en elke Januarie maak ons 'n lys van besluite. Ons stel doelwitte vir ons op, dalk om 'n boek te lees, gewig te verloor, minder geld te spandeer. Ek het besluit ek wil weer gaan fietsry. So ons maak almal vir ons 'n lysie op van iets nuuts. Iets wat in die jaar wat verby is,
misschien vergeten geraakt. Ander kies een woord vir hierdie jaar en hulle sê ons gaan focus op hierdie woord en ons het so 2 weke terug begin om te praten oor Romeine hoofstuk 12 vers 1 en 2 en dit ons focuspunt gemaakt dat ons voordat ons ons voet uit die bed uit sit over hier te sê, ek gaan myself nie aan hierdie wereld gelijkvormig maak nie, ek gaan verander dier my gemoed verander sodat ek kan beproef wat die beste vir God vir my jaar en vir my dag is. Misschien focus jij op iets wat je meer helderheid in je leven wil brengen. Sommigen draaien die jaar aan die Here op en onthou dat die skrif sê dat dis God wat ons voetstappen bepaalt. En wil ik dan vir die Here sê, Here, ek wil hier die jaar hê dat ik vooruit loop. Ek gaan nie weer vooruit hardloop nie, want ek het gemors gemaakt van zeker. Spreuke 16 vers 9 sê, die hart van die mens dink sy weg uit, maar die Here rig sy voetstappen. In Spreuke 20 vers 24 lees ek, die voetstappen van een man hang van die Here af. Hoe zou een mens dan sy weg verstaan? Jeremia 10 vers 23 sê, ek weet o Here, dat aan die mens sy weg nie toebehoort nie, nie aan een man om te loop en sy voetstappen terug nie. So met ander woorde, ons weet dat God die lotgevalle van nasies bepaal. Die nieuwe jaar kan een goeie tyd wees dan vir een nieuwe begin. Die verlede se probleme, se trane, se oorwinnings het verdwyn en nou skuif ons ons fokus op die volgende 365 dae en ons hoop op 'n beter ontvouwing van hierdie jaar. Hoop heers in die nuwe jaar, want dit beloof 'n nuwe begin. Nou, alhoewel die Bybel nêrens vir ons leer en sê dat die oorgang van die jaar na die volgende jaar ons dit moet vier nie, is die skrif gevul met verslag van hoe God weer begin het. En ons wil so 'n bietjie daarna kyk, van die eerste vers van Genesis af tot die laaste hoofstuk van Openbaring is die Bybel vol herinnering dat God hom liefdevol verbind om die sondige mens te verlos en om hoop en 'n nuwe geleentheid in lewe te bied. Soos ons 2024 binnegaan, kom ons kyk na 'n klompie voorbeelde van nuwe beginne in die Bybel. Kom ons besing oor hierdie God, hoe hy met dieselfde hoop waarmee hy begin skep het, weer en weer en weer wil vernuwe en ons eie lewens wil kom verryk. Gaan vir jou klomp teksverse gee, so wat ons vorder, wil ek hê jy moet in die week hierdie teksverse weer en weer lees. En om seker te maak dat jy verstaan wat elkeen van hierdie klompie nuwe vernuwing sê en waarom dit in jou lewe belangrik is. Dan wil ek hê jy moet die waarhede bespreek met jouself en dit toepas en staan op die gesag van die woord om vir jou rigting te bied vir hierdie wêreld. Daar gaan 'n klomp kere wees dat jy van voor af sal moet begin. Want jou dieet gaan nie hou nie. En jou fietsry voornemens gaan nie hou nie. Maar dit is nie die probleem nie, die probleem is om weer te begin. Want God het by 'n paar keer
weer en weer en weer begin. Kom ons kyk. Kom ons begin heel aan die begin. Met die skepping van die hemel en die aarde. En ons sien daar dat God, die Vader, dat hy die begin van iets niets was. As jy Genesis 1 vers 1 en 2 lees, dan sien hy sê, in die begin het God die hemel en die aarde geskape. Vers 2 sê, en die aarde was woes en leeg. En duisternis was op die wereldvloed en die gees van die Here het oor die waters gesweef, vers 4, en God het gesê, laat daar lig wees. En daar was lig. So in ander woorde, God neem die initiatief om iets te begin, terwyl ek en jy nie daar was nie. En die doel van sy begin, gaan ons nou lees in die Bybel en begin verstaan waarom dit belangrik is, dat jy elke keer moet teruggaan na God het gesê. Laat daar wees en daar was. Kom ons kyk na een of twee versies. Gelees bietjie die skepingsverhaal en jy sal 'n ou verhaal iets niets in raak sien. In Jeremia 32 vers 17 sê Jeremia, ag, Here, Here, kyk. U het die hemel en die aarde gemaak. Deur u grote krag en deur u uitgestrekte arm. Geen ding is vir u te wonderbaar nie. As jy nou nie 'n pen by jou het om dit neer te skryf nie, hierdie preek gaan op YouTube wees, op die oog op die koms, as jy dit volg. So ek wil jy moet hierdie tekstvers gaan lees. En as jy moet iets begin wat vanmôre in jou lewe onmoontlik klink, dan lees jy in Jeremia sê, ag Here, dis onmoontlik dat ek 'n sukses kan maak om by hierdie volk se ore uit te kom, maar ek wil vanmôre fokus op die feit dat u alles gemaak het. En dat daar niks vir u te groot is. En as ek dan misluk met my plan en met my poging vandag en miskien oor 'n week of oor 'n maand, Here, dankie dat U nie moeg raak om voor te begin nie. Psalm 33 vers 6 sê, deur die woord van die Here is die hemele gemaak en deur die gees van sy mond hulle hele leer. As die son nou besluit, die wolke nou besluit om eendag hier by ons weg te trek, gaan lees 'n bietjie op jou rug en kyk na die sterre. Net vir elkeen van hulle 'n naam. Hy het elkeen daar gesit. Omdat elkeen, of jy dit nou verstaan of nie verstaan nie, of dit nou nie inpas in jou prentjie en in jou deeltjie van hierdie wêreldse omgang en sukses nie, God het geweet waarom daardie ding daar moes wees. Die woord van die Here het alles gemaak. In Romeine 11 vers 36 sê, want uit u en deur hom en tot hom is alle dinge. Syne is die heerlikheid tot in ewigheid. En dan moenie amen vergeet. Want amen sê, ek sien dit en ek verstaan dit nie, maar dit is
Dit zal so wees. Want uit hom en deur hom en tot hom is alle dingen. En als jij vanmorgen deel van hierdie als jij nou in die nieuwe taal van hierdie wereld, als je je vanmorgen associeert als deel van die skepping, dan is jij ook uit hom, deur hom en tot hom. Dan is jou hele lewe gekoppel aan sy verheerliking. Hy is die rede vir jou bestaan. Sonder jou is, of sonder hom, is daar geen rede vir my en vir jou om te bestaan. En hoe makkelijk laat ons nie toe, dat hierdie wereldse sorg oor ons spoeg, en ons moedeloos word, want ons geldsake werk nie uit, die 1 plus 1 is nie meer 2 nie. Hoe moedeloos word ons nie, hoe paniekerig word ons nie, as ons sien dat ons dit wat ons beplan het, wat ons graag wil hê, nie uit gaan werk nie, of dat anders gaan uitwerk wat ons gedink het. Ek onthou die jaar toe na net die matriek was, is my skoonma oorlede, en toe sy op haar einde is, toe sê sy vir Nana, ek wens nie die Here kan my spaar, dat ek net my klein dogter kan sien, met haar matriek af. Maar dit was nie waaroor alles gedraai het. En op 'n plek kom sy, waar sy vir die Here sê, Here, as jy my dan nou wegvat, en ek dit nie sien nie, wil dit ook wees tot u verheerlike. Want ek is gekoppel aan dit wat u geskep het. Dit sal nooit verander nie. In Romeine 1 vers 20, want sy onsigbare dinge kan van die skepping van die wereld af in sy werke verstaan en duidelik gesien word. Onsigbare goed, wat ek en jy nie weet, wat morgen gaan gebeur, die sê Paulus, ons kan dit in die skepping sien, dat dit gaan uitwerk. Hoekom? Nie soos ek en jylle dan wil heen, maar omdat hy in beheer is. Het is waarom hy later in sy boek skryf, vir hulle wat God lief het, en wat na sy voorneme geroep is, Romeine 8, werk alles mee ten goede. Dit word duidelik gesien en verstaan, namelijk sy ewige krag en goddelikheid, sodat hulle geen verontskuldiging het nie. Die mens gaan nooit voor God kan staan, al hoor jy nooit van Jesus. Sal die mens nooit voor God kan staan en sê, ek het nie geweet dat daar iets groter is as ek. As jy na die skepping kyk, moet die skepping jou nie na die boom toe vat nie. Die boom dat is skipper. En dit maak dat ek nooit, en dis hoekom die gees van God oor hierdie aarde en hierdie wanorde in Genesis 1 vers 2 gebewe het, want die woord gesweef is, hy het gevibreer op hierdie aarde. Die gees van God het die teenwoordigheid van God in die chaoskap se geopenbaar. As jy daar die chaos sou geleef het, sou jy net deur die teenwoordigheid van die Gees geweet het, God is hier om 'n verandering te bring. Hebreërs 1 vers 2 sê, hy, wat hy as erfgenaam, dus hy praat van God die Vader, vers 1 sê hy, in die begin het God deur die profete gespreek, maar in die laaste tye spreek hy nou deur sy seun. Dan sê vers 2, wat hy, God die Vader, as erfgenaam van alles aangestel het, deur wie hy ook die wereld gemaak het. Is dit nie een van die klinkklaarste bewyse vir hierdie ouens wat nou vandag sê dat Jesus is nie God nie?
Dat God het, die Vader het die Seun die erfgenaam gemaakt en om aangestel als die hoof van die skepping en God het deur die Seun wat die Seun. Want dus Johannes 1 sê, in die begin was die woord. Die woord was bij God en die woord was God. Toe God sê, laat daar lig wees, toe is dit die Seun van God, die woord van God wat lig bring. Nou gaan jy in die duisternis wandel en jy gaan onzeker wees en morgen gaan vir jou een probleem wees als je niet verstaan dat die Seun, die woord van God, die handewerk van God is. So kry die Seun in jou leven. Als die Seun van God, die woord van God, jouw standaard is, zal die uitvloeisel van wat die woord sê, jou werkelijkheid kan worden. En dan maak het die saak of jy dit gekry is, wat jy dit wil gehad het, of wat jy dit beplan het. Dit is te groot vir ons, ons verstaan dit. Ek het in die week, het gisteravond weer wakker geleen, ek het gewonder, hoe gaan ek dit vir jou verduidelik? Want ek verstaan dit. Ek kan dit nie begryp nie. Ek kan dit nie beredeneer nie. Ek kan nie vir ons sê, man, so en so en so, kyk hier en hier en hier. Kom ons by die Israelite. God sê, as jy my in jou lewe het, dan maak het nie saak wat morgen met jou gebeur. Hy begin. En as ons nou na die tekstverse kyk, begin hy volmaak. Sonder foute. En dis waarby ek en jy moet fokus vandag, as ons in hierdie nuwe jaar ingaan om te sê, Here, my lewe tot op nou toe, ten spuite van my sonde, ten spuite van my verkeerde keuses, ten spuite van die neerlaat, ten spuite van die mislukkings, Here, jy is vanmôre hier, en jy wil vir my bewys, ek begin nuut, hy is nie moeg om nie te begin nie, hy sal weer en weer en weer in jou lewe werk, asof vir die eerste keer, want die doel van hom met jou lewe, ek wil iets volmaaks in hierdie wêreld instuur. En ons gaan nou kom, as ons hierby uitkom, dat wat het sonde gemaak, maar het is die oorspronkelijke plan van God, hy het jou in hierdie wêreld ingestuur en gesê, ek het die beste, ek het die enigste, daar is nie een ander ding soos hom of jy, wat ek in hierdie aarde, in hierdie wêreld ingestuur het. Daar is niemand wat met jou kan vergelyk. Ek begin en ek kyk na jou in my Seun en ek sien die potensiaal wat sonde jou lewe vernietig het, maar as jy Jesus aanneem, sien ek in jou die lewe van Christus en ek sien in jou hierdie volmaakte prentjie van my kind wat ek in hierdie wêreld wil instuur. Sodat jy as jy deur hom lewe, sodat ons nou die dag gesê het nie nodig het om te sondig. Want hy begin volmaak. As jy Genesis lees, die eerste vier versies, net tot by dag 3, behalwe vir die dag toe God gesê het, toe hy die uitspansel geskei het, die bo en die onder, het God nie gesê, dis goed nie. Elke keer sê hy, en dit was goed. Toe God sy hande aan die einde van dag 1 onder die kraan waai, en hy die stof van hierdie aarde af was, aan die einde van skepingsdag 1, toe kyk hy terug en hy sê, dit was nou goed. Elke dag, as hy terugkyk in jou leven, wil hy van jou sê, dit was goed.
dat ons nog een dag pa en seun en pa en dochter kan wees. En dis wat verhouding so belangrijk maak. Dit in spite van al jullie opinies, in jullie huwelike, in jullie werksomstandighede, en alles wat ons oor kan verskil. Dat ons in die einde van die dag so geleef het, dat ons vir mekaar ook kan sê, dit was goed. Want as jy dit nie kan sê nie, het jy jou eie opinie, en jou eie idee, en jou eie gril, as prioriteit vir hierdie dag gestel. Dus kom jy nie met iemand langs jou kan slag, kon klag kom. En het helpt nie, ons steek het vir mekaar in weg, en ons wil het sugarcoat, ons wil het mooi maak nie, as ek en jy nie aan die einde van die dag gaan sê, ten spuite van ons verskille, ten spuite van ons opinies, ten spuite van wat ons van mekaar verskil, as ons nie aan die einde van die dag vir mekaar kan sê nie, ons het vrede nie, en het was goed nie, het een van ons, ons eie belange, as prioriteit gestel. Want God, toe hy skep, toe sê hy, dit was goed. Wat is die punt van punt 1? God het 'n perfekte plan vir jou lewe. As jy nou na Genesis 2 toe gaan, sal jy sien dat God skep vir Adam op dag 6. En Adam maak kry al gesag oor al die diere, en hy gee vir hulle name, en God gee vir hom die opdrag van die boom van kennis van goed en kwaad, die boom van die lewe, God gee vir hom heerskappy oor die aarde, God gee vir hom die gesag oor die diere, God gee vir hom alles, en by alles, toe hy alles diere name gee, staan daar in Genesis 2 vers 18, en hy het alles geskep en alles beheer, en hy het alles in orde gehou. Maar ek kom nie vir hom een hulp kry. En God sê, dit is nie goed, dat die mens alleen is nie. Dit is die enigste keer waar God in die skepingsverhaal sê, dit is nie goed nie. Dit is nie goed, dat Adam alleen is nie. Ek sal vir my hulp maak, wat by hom pas. En hy skep in hierdie volmaakte toestand, haal hy Adam uit die prentjie uit. Net soos met Abraham in Genesis hoofstuk 18, toe hy met God met Abraham die verbond sluit, toe haal hy vir Abraham uit die pad, haal vir Adam uit die pad uit. Want Adam sou dalk vir hom 'n ander vrou gekies het. En God laat Adam slaap. En God vat nie van die diere of van die stof van die aarde, of enig iets anders nie, hy haal uit sy rib, haal hy iets van Adam, en hy maak van Adam een hulp. En hy gee hierdie hulp vir Adam, en hy sê vir Adam, hier is jou volmaaktheid, nou is jy goed. Wees vrugbaar, vermeerder en vul die aarde. Heers oor die skepping. Beheer dit. Jy's aan my gelyk. Jy's na my beeld geskape. Jy's nie God nie, maar jy het volkome kennis. Jy moet gaan kyk, God het nie vir Adam en Eva gepraat oor die boom, hy het vir Adam gesê van die boom. Want hy skep vir Adam as die hoof, en hy sê vir Adam, jy vat die verantwoordelikheid, dat jou vrou in my voetspore vat. Jy is die een na wie sy gaan opsien. Jy is die een na wie sy gaan soek vir leiding en vir beskerm. Jy gaan haar beskerm. Jy gaan vir haar vrede bring. Jy gaan vir haar rus gee, sodat sy die vrou kan wees, wat jou die man kan maak, wat God in gedagte het. En dan sal sy aan jou onderdanig wees, sy sal jou gehoorsaam in alles.
So meneer, as jy iets wil hê van onderdanigheid van jou vrou, begin daar. Begin haar lei. Begin vir haar te vertel. Ek en my huis, ons die Here. Geef vir haar rigting. Geef vir haar beskerming. Wees vir haar wat sy nodig het om vrou te wees. En dan sal sy aan jou onderdanig wees. Wat het 'n perfekte plan. En nou is die, as ons die einde kom van die eerste begin van hierdie skepping, dan sê die Here God, as jy hierdie beginsel snap, soek dit, en maak seker jy volhard in hierdie uniekheid. Maak nie saak wat môre met jou gebeur. Ek gaan die volgende een afhandel, dan gaan ek stop. Nommer 2. God begin met hierdie volmaakte skepping. En toe hy die mensdom skep, toe fokus hy op Adam en Eva. In Genesis 1 vers 26 sê hy, en God het gesê, laat ons mense maak na ons beeld, na ons gelykenis, en laat hulle heers oor die visse van die see, die voëls van die hemel en die vee en al die diere op die aarde, wat op die aarde kruip. En God het die mens geskaap na sy beeld, na die beeld van God het hom geskaap. Man en vrou het hy hulle geskaap. Onthou nou hoofstuk 2, en moet nog nie dink dat die ouens jou mislei sê, dat hoofstuk 2 is die tweede skepingsverhaal. Hoofstuk 2 trek net die teleskoop uit. En hy vertel vir jou in diepte wat op dag 6 gebeur. Adam was so slim gewees, hy het al die diere name gegee, binne een dag. Want hoofstuk 2 bewys dit. Want hy sê het op die 6de dag, het hy hulle al twee geskape. Maar as jy nou hoofstuk 2 kyk, dan sê jy sien, hy gee al die diere name, hy beheer die aarde, hy heer is daaroor, oor al die goed, alles gebeur in 'n dag. Omdat Adam volmaak was. En hy skep 'n man en 'n vrou, en hy sê ek skep hulle na sy beeld en na sy gelykenis. Genesis 2 vers 20, en die mens het dan name gegee aan al die vee, die voëls van die hemel, die wilde diere van die veld, maar vir die mens het hy geen hulp gevind wat by hom pas nie. Toe die Here God 'n diepe slaap die mens laat val terwyl hy slaap, die een van sy ribbene geneem en die plek daarvan met vlees toegemaak. Weet nie wie van julle vir Louis Malher beken nie. Maar hy het altyd met jong kinders gepraat, en dan kom die seuns en sê hulle, meisies, ek soek hulle in my lewe. En die meisies sê, seuns, dan sê hy vir hulle, seuns, jy is missing a ribbebeen. Meisies, jy is a ribbebeen. Want toe God vir Adam maak, toe haal hy iets van Adam uit, en hy maak daai kant sag. En hoekom is daai kant nou beenloos? Want die hulp moet daarin pas. Eva word nie gemaak van die kopbeen van Adam dat sy op sy kop sit. Ook nie van die hakskeenbeen dat Adam op haar kop kan trap. Maar hy gebruik iets in sy sy. En hy maak sy ingewande kwesbaar. Toe hy die vrou skep. En hy maak die deel toe en God bou uit die rib van die mens, bou hy 'n vrou en bring haar na die mens toe. Psalm 139 vers 13 sê, want u het my niere gevorm, my in my moeder se skoot geweef. Vers 14, ek loof u, omdat ek so vreeslik wonderbaar is, wonderbaar is u werke, en my siel weet dit al te goed. Jy moet nou, as ons na die tweede punt toe gaan, by die skepping van die mens, dan moet jy gaan kyk hoe lyk die berge in die Kaap. En ry 'n bietjie na die tonnel toe en kyk hoe wonderlik en hoe pragtig die berge is. Ry in die Bosveld en kyk die sonsondergang in die Bosveld. En dit slaan jou asem weg.
En dan komt God en hij sê, toe ek die mens maak, toe maak ek hom die beste. Dat is geen berg, dat is geen sonsondergang, dat is geen rots, dat is geen dier, wat kan kers vashou. Bij die laatste deel van God's skepping, toe hy die mens maak. En David skryf, hy sê, ek is wonderbaar, is u werke. Hoe haal je asem? Hoe klop je hart? Hoe weet jou hand so vinnig as hy aan een warm plaat moet vat om weg te ruk? Hoekom reageer jy so verskrikkelijk vinnig? Hoekom het jy verstand? Hoekom kan jy praat? Geen van die skepping kan dit doen. En die psalmdigter sê, dis wat God geskep het, dis die plan, nie nie die perfecte plan wat God met jou lewe het nie, dis die perfecte plan wat God met jou het. Efesiërs 2 vers 10 sê, want ons is sy maaksel, geskapen in Christus Jesus, tot goeie werke wat God voorbereid, zodat ons daarin kan wandel. Dis ook om jou siel red. Dis ook om een einde maak aan die houvas van die sonde. Dis ook om God weer begin het, toe Adam en Eva sondig en van die boom van die kennis van goed en kwaad eet. Dis waarom God van vooraf begin. Dis ook om hy nie moeg en moedeloos geraak. Dis ook om hy die mens nie gesê het, maar jy het ons nog gekies. Bly onder die maag van die duivel en gaan hel toe. Jy het ons nog gekies. Want toe hy hier die wese skep, en vir hier die man uit sy rib uit 'n hulp maak, toe sê, ek kan dit nie verloor nie. Maak jy saak hoeveel keer jy sondig nie. Maak jy saak wat jy doen nie. Die liefde en die genade van God sal altyd jou een tree voor wees. Maar kom een dag, dat as jy sterf, jy verantwoordelikheid vir jou leven gaan neem. En dis ook sy liefde en sy regverdigheid. En daarom sê die Efesiërsbrief, ons is sy maaksel, ons is geskapen in Christus, toe hy vir ons gesterf het en ons daar die genadegawe aanneem, is ons geskapen om goeie dinge te doen, nie om gered te word nie, maar omdat ons gered is. Sodat dit my leefwyse ek daarin kan wandel. Hy skep volkome. En as ons dan by die gevolgtrekking van punt 2 kom, is jy is die beste wat God vir jouself in gedagte het. Nie net die beste weergawe om in hierdie wêreld in te gaan nie, maar jy is die beste van jouself. Jy het nie nodig om beter te word. Baie van ons fokus om soos ander te lyk en oor soos ander te word en soos ander te kan hardloop en soos ander te kan waar wees en soos ander te kan slim wees, God sê, dit moet jou fokuspunt wees. Toe ek jou geskep het, het ek jou geskep volmaak. Maar jy het jou geskep binne in een sondige wêreld en die sondige wêreld gaan letsels maak op jou lichaam, maar dis nie waaroor het gaan nie, want hierdie lichaam leef net 80, 90, 70, 60, 50, 30, 20, 10 jaar. Maar skep in jou binneste een wese, as jy my kies, dat jy volmaak is. En jy is die beste. Dit beteken nie, jy kan nou oor gewig raak en maak wat jy wil nie, jy het nog steeds een verantwoordelikheid vir jou liggaam. Maar dis nie die fokuspunt nie. Die fokuspunt is nie wat ek inpalm en wat ek het en hoe ek lyk en wat ek doen nie. Dis om te besef wie ek is en vir wie ek die belangrikste op hierdie aarde is. Al, ons het nou gesing in, wat 'n vriend ons in Jesus,
al sou vrienden my versaak het, as ek die enigste mens op die aarde, al gaan allemaal rondom jou dood, en jy is alleen en ellendig en op jou einde, en jy het niks en niemand rondom jou nie, bly jy steeds die beste. Jy bly steeds die een waarvoor ek om sterf het. Jy is die beste, indien jy die volmaaktheid en die wonder van jou lichaam raak sien. Jy word die kroon van Godse skepping genoem. En nou as ons afsluit by punt 2, dan sê ek keer terug na hierdie herstelde verhouding soos wat dit in die begin Godse plan was toe hy die mens geskep het. Verander net aan wie jy behoort. Neem Jesus aan, want jy kort niks wat reeds binnen in jou is. Al wat kort, is dat die Heilige Geest in jou hart nou kom voor. Jy is die volmaakte mens, sonde het nie, jy verander nie. Sonde het jou eindbestemming verander. Sonde het jou toestand verander. Sonde het jou als mens nie verander nie. En dit is ook om die wereld so focus, dat jy moet beter word en beter word en slimmer word en vinniger word en al dat goed, om iets te soek wat jou gelukkig maak. God sê, jy het net nodig om Jesus te kry, dan, het jy, dan kan jy gelukkig wees. Toe God Adam en Eva skep, toe skep hy hulle met die titelakte van die aarde in sy besit. En God sê vir Adam en Eva, jy behoort nie aan hierdie aarde nie. Jy is nie onderdanig aan die bose nie. Jy is sy meester. Jy besit, in hierdie volmaakte toestand, besit jy die akte, die eiendom, dat jy hierdie aarde namens my moet bestuur. Sonde het die mens sy beheer oor hierdie aarde, sy beheer oor homself verloor. En hom onder die mag van Satan en onder die mag van sonde onderwerp. En dis die rede dat God weer begin het. En ons sal volgende week kyk, toe so arm en Eva sonde doen, toe sê God nie, dis die einde, en die jager in die tuin het, en hy sluit die tuin hekkie, en nou is hy op julle eie. Hy begin van vooraf. Met Jesus, wat in jou plek sterf, begin God in jou leven van vooraf. En hy sê, ek is nie klaar. Sonde het net ons verhouding gebreek. Ek is nie klaar met jou. Ek kom sterf in jou plek. Ek kom word jou sonde, sodat jy my volmaakte lewe kan ontvang. Sodat die verhouding herstel is, sodat ek en jy kan aangaan om in gemeenskap met mekaar te wandel. Jy is die beste. Al wat jy kort, is Jesus. En dis hoekom God in jou lewe wil inkom, om oor te begin. Kom ons buig ons harte, en dan bid ons. Here, baie dankie vir u wonderlike woord. Ons aanbid u vanmôre vir u genade. Ons eer u, Here, vir die grootheid van u. Here, as die skepping en die mens wonderbaarlik is, dan bring ons dit ons op 'n plek om te besef hoe groot die skepper nie moet wees nie. En dit gaan maak, Here, dat ons onsself nie gaan verhoog nie. Dit gaan ons bring op 'n plek waar ons op ons aangesig voor God gaan val en vir hom gaan sê, ek is verlore. Want ek kan nie met hierdie lewe en die keuses wat ek gemaak het, iets doen wat my kan regverdig. En daarom moes u alles kom doen het. En kom neem ek die gawe as 'n geskenk, omdat u die enigste betaalmiddel regverdiglik vir my sondes kan wees. Maak my u kind, geef my die reg om 'n kind van God te wees.
zodat ons kan beginnen om dit wat u in gedachten gehad het, weer te beginnen en klaar te maken. Doordat u van mij kom haal, ons aanbid u, in Jezus' naam. Amen. Tot hier die eerste deel van nuwe beginne vir 2024.